Gesondheid. Wanneer die mens harmonieus en gelukkig is, is hy gesond. Alle siekte kom van sonde of oortreding van die geestelike wet. Jesus Christus het gesê: "Laat jy gesond word, jou sondes is vergewe." Wrok, kwaadwilligheid, haat, vrees ensovoorts breek die selle van die liggaam af en vergiftig die bloed. Ongelukke, ouderdom en die dood self kom van verkeerde geestelike beelde hê. Wanneer die mens homself sien soos God hom sien, word hy 'n stralende wese, tydloos, geboorteloos en doodloos. Want God het die mens gemaak na sy gelykenis en volgens sy beeld. Ek ontken moegheid, want daar is niks om my moeg te maak nie. Ek woon in die koninkryk van ewige vreugde en innemende belangstellings. My liggaam is tydloos en onvermoeid, geboorteloos en doodloos. Tyd en ruimte word uitgewis. Ek leef nou in die wonderlike hede, geboorteloos en doodloos. Ek is een met die een. U in my is ewige vreugde, ewige jeug, ewige rykdom, ewige gesondheid, ewige liefde, ewige lewe. Ek is 'n geestelike wese. My liggaam is perfek, gemaak in sy gelykenis en beeld. Die lig van Christus stroom nou deur elke sel. Ek sê dankie vir my stralende gesondheid.